Goeiemôre vriende, dit is vandag donderdag 19 Junie 2025. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, ons kom bid vir die wêreld. Here, wat op hierdie stadium taamlik die mekaar is met 'n ou klomp oorloë wat aan die gang is. Here, ons kom bid vir die mens wat homself wil verhef, 'n ideologie wat verhef, 'n godsdienst verhef. Here, en dan in die proses wat hulle verhef, hulle eintlik hulle self verhef. En dan dien ooreenkomstige besluite neem wat tot die nadeel is van baie mense. Here, en daarom kom bid ek ook vir al die moonthede in hierdie wêreld, ook die ons supermoonthede om regte besluite te neem, Here, in hierdie tyd. Ons kom vra vir die verwysheid en insig in hierdie tyd, Here, waar baie goed op 'n mespunt balanseer. Vader, baie dankie dat ons met alles na U toe kan kom en vir U kan vra om vir ons by te staan. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, ons is nog steeds hier in Spreuke 28, gister 'n bietjie stil gestaan, as 'n heerser verstandigheid kort kom, is daar baie verdrukking, het 'n bietjie met julle daaroor gepraat, en dan gaan hy aan, vriende, soos julle nou weet, gaan ons nou maar aan, en kyk ons waar ons vashak. 'n Man wat moord op sy gewete het, moet op die vlug bly tot sy dood toe. Niemand moet hom help nie. Dit is amazing wat die Spreuke digter sê, né? 'n Man wat moord op sy gewete het, moet op die vlug bly tot sy dood toe. Niemand moet hom help nie. Gaan ons aan. Wie 'n eerbare lewe lei, sal hulp ontvang. Wie 'n oneerlike lewe lei, sal onverwags tot 'n val kom. Wie 'n eerbare lewe lei, sal hulp ontvang. Ek dink dis tog waar, né, vriende? Wanneer ek en jy 'n eerbare lewe lei, wat is 'n eerbare lewe? 'n Eerbare lewe is om eerlik te wees, om integriteit te wees. Jou woord is jou eer. Jou ja is jou ja en jou nee is jou nee. Mense weet waar hulle met jou staan. Jy sê nie die een ding en doen die ander ding nie. Dit is 'n eerbare lewe. Nou kom sê hy, wie 'n eerbare lewe lei, sal hulp ontvang. Dis interessant tog, wanneer iemand weet jy so 'n persoon, jy word baie makliker gehelp, né? Want daai persoon weet wie jy is en wat jy is en waarvoor jy staan. En daarom is dit belangrik dat ek en jy baie mooi sal kyk dat met hoe ons met ander mense praat en wat ons vir ander mense sê, dat ons nie, liewe vriende, die een ding sê en die ander een doen, of die een ding doen en die ander ding sê nie. Dis verskriklik belangrik, want hy net die volgende sinsnede sê hy, wie 'n oneerlike lewe lei, sal onverwags tot 'n val kom. Want wie trek oneerlike mense? Wie trek dwaase mense? Hulle trek mede-dwaase mense. Hulle trek ander ouens wat weet hulle waardesisteem is oneerlikheid, onverstandigheid, integriteitsloosheid. So hulle weet, dit is die crowd waar hulle speel. En die oomblik as die crowd wil speel, dan weet daai crowd, maar almal van hulle is besig om te lieg, almal is besig om te bedrieg, almal is besig om mekaar in die rug te steek. En dan is dit waar, wie 'n oneerlike lewe lei, sal onverwags tot 'n val kom. In sy eie geleedere en ook andersins, liewe vriende, as hulle by die regpot, né? In vers 19, wie sy grond bewerk het volop om te eet, wie hom besig hou met nuttelose dinge word brandarm. Nou die sien ons baie duidelik in Zimbabwe, en as ons nie besop is, ons op pad na dieselfde scenario toe, met hierdie regering. Wie sy grond bewerk het volop om te eet. So, wanneer jy hard werk, wanneer jy met toewyding werk, wanneer jy op 'n plaas werk, liewe vriende, dit gaan nie net oor jou kos nie, maar dit gaan oor 'n bevolking se kos. Jy maak nie net vir jouself en jou familie ietsie nie, maar jy besef ook as jy grond bewerk en as jy 'n plaas het, is jy daar deur die Here geroep om die plaas te bewerk sodat 'n bevolking kos kan hê. Wie sy grond bewerk het volop om te eet. So dit is waar jou boere inkom, vriende. Maar wit, bruin en swart boere. As jy hulle toelaat om hulle werk te doen op die plase, dan het daai land volop kos.
Dan kan ons terug na Zimbabwe toe. Wanneer jy jou boere wegjaag van plaas af, wit, bruin, swart boere, wegjaag van plaas af, en jy sit palukas daarso, wat niks weet nie, dan is dit nou, soos dit nou is, dat 4 miljoen Zimbabwese mense om en by, al in Suid-Afrika. So hoekom? Want dit gaan niks aan hulle eie land nie, né? Maar, liewe vriende, wanneer ons mooi kyk na die ouens wat die grond bewerk, wit, bruin, swart, en ons koester hulle. Daarom is Malema se liedjie wat hy die hele tyd sing, kill the boer, kill the farmer, liewe vriende, absoluut verwoestend. Maar hy is te stupid om dit te weet, né? Hy gaan nou maar aan met die retoriek, want dit is wat vir hom stemme werf. Op die ou einde maak dit dat die grond nie bewerk word nie. Wat is die effek daarvan dat die grond nie bewerk word nie? Dat mense brandarm word. Wie hom besig hou met nuttelose dinge soos hy, né? Soos Malema. Wie hom besig hou met nuttelose dinge, word brandarm. En mense wat inkoop in daai retoriek, liewe vriende, hulle raak brandarm. Daarom lyk ons land soos hy lyk. Daarom is daar hoeveel miljard rand al aan grants wat uitgegee word, omdat ons ekonomie nie groei nie, omdat mense besig is om nie te besef, maar wat moet gebeur hier in ons land, die grond moet bewerk word, die ekonomie moet groei nie, wanneer dit nie gebeur nie, liewe vriende, raak mense brandarm, raak mense afhanklik. Wie sy grond bewerk, gaan dit oor grond, maar dit gaan ook, liewe vriende, wie oordentlik kyk na sy ekonomie, wie besig is om werk te skep. Die oomblik wanneer dit daar is, dan skep jy werk, liewe vriende, dan is daar volop om te eet. Maar die oomblik wanneer jy jou besig hou met ideologiese goed, met nuttelose dinge, wanneer jy die hele tyd besig is om partypolitiek te speel, terwyl jy moet sorg vir die mense, jy is besig met nuttelose dinge, word almal brandarm. Daarom moet ek en jy in hierdie land van ons gedurig bid, op ons knieë wees, vriende. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid om hierdie regering, liewe vriende, met alles wat daarmee saamgaan, die heeltyd voor God te bring. Dit is my en jou werk. En verder is my en jou werk, liewe vriende, om die heeltyd te praat oor hierdie dinge, en wanneer jy by die stembus is, reg te stem. Wie sy grond bewerk, het volop om te eet. Wie hom besig hou met nuttelose dinge, word brandarm, sê die spreekdigter. Al toerie jare vir jou en vir my, né? So my 5 cent volgende. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.